Paulus maak 'n lys van sommige van die genadegeskenke wat God aan ons, sy kinders, in Christus gegee het, hier in Kolossense 2 vers 13 tot 23. Jy kan dit gerus in jou eie Bybel gaan merk of in 'n joernaal oorskryf. Hy begin deur te skryf dat God ons saam met Jesus Christus lewend gemaak het. Paulus gebruik presies dieselfde woorde in Efesiërs 2 vers 5. En hier in Kolossense 2 het hy net vroeër in hoofstuk 2 vers 12 ook geskryf dat ons ook saam met Christus begrawe is. En dan sê hy, deur julle verbondenheid met Jesus Christus is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God wat hom uit die dood opgewek het. In Efesiërs 2 vers 6 skryf Paulus ook, ja, in Christus het God ons saam met Jesus Christus opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee. Jesus Christus het nie net in ons plek gesterf nie. Paulus skryf dat ons saam met hom gesterf en opgestaan het. Nog van die genadegeskenke wat hiermee hand aan hand gaan, skryf Paulus hier in Kolossense 2 ook nog dit. Hy skryf in vers 13, God het al ons oortredings vergewe. En dan gaan hy verder in vers 14, hy het die skuldbewys met sy aanklagte teen ons uitgewis en dit blywend weggeneem toe hy dit aan die kruis vasgespijker het. En nog een skryf hy in vers 15, naamlik dat Jesus Christus die gesagvoerders en maghebbers ontwapen het en hulle in die openbaar tot skande gemaak het toe hy hulle in sy triomf tog meegevoer het. In die Griekse teks is dit duidelik dat hy hier skryf oor bose magte. Paulus gebruik ook hierdie taal op verskeie ander plekke, onder andere in Efesiërs 1 vers 20 en 21. Daar skryf hy hoe God vir Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het, hoog bo elke mag en gesag, elke krag en heerskappy, en wat daar ook al sprake van mag wees, nie net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. En so ook in Romeine 8 van vers 37 af waar hy skryf, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat ons liefgehad het. En dan sê hy, want ek is oortuig dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige of toekomstige dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. En in Kolossense 2 vers 19 skryf Paulus van nog 'n genadegeskenk. Hy sê dat dit God is wat ons seën met geestelike groeikrag. Dit alles het God ook vir my en vir jou gedoen. Kom ons sê vir hom dankie daarvoor. Here ons God, baie dankie dat U al hierdie wonderlike genadegeskenke ook vir ons gegee het. Dankie dat U ons saam met Jesus Christus lewend gemaak het en vir al die ander genadegeskenke wat U ons ook in Christus gee. Ons prys en loof U naam daarvoor. Amen.